Hallo, dit is Juffrou Smit hier so vandag. Ons doen algebraïese vergelykings graad 10 en kom ons begin. Ons het vandag 2 en binne die hakkie x plus 1 minus 3 is gelijk aan 3 binne die hakkie 2x minus 3. So ons het hakkies hier so waarvan ons moet ontsla raak. Dan gaan ons dit wat buiten die hakkie is maal met dit wat binne die hakkie is. So ons gaan 2 maal met x, so dit geef ons 2x. Dan gaan ons 2 maal met plus 1 is plus 2. Die minus 3 skryf ons dan net so af. Nou gaan ons 3 maal 2x, dit geef ons 6x. Nou gaan ons 3 maal met minus 3, dit geef ons minus 9. Nou wil ons al die x'e aan die een kant kry. So ons gaan hierdie 2x hier hou, maar hierdie 6x moet nou oorkom hierdie kant toe en dan word hy minus 6x. Dan hou ons die minus 9 aan die kant en die plus 2 en minus 3 gaan aan die kant toe kom, maar hulle simbole gaan verander. So dit word dan minus 2 en die minus 3 word plus 3. Nou kom ons werk hierdie gedeelte uit. 2x minus 6x is minus 4x is gelijk aan minus 9 minus 2 plus 3 geef jou minus 8. Nou wil ons die x alleen hê, so ons moet nou ontsla raak van daai minus 4. En omdat hulle twee direk langs mekaar staan, weet ons hulle is eintlik gemaal met mekaar. So as dit maal het aan die een kant, dan moet ons dit deel aan die ander kant. So om ontsla te raak van daai, moet ons hom deel aan die kant. So dan het ons x is gelijk aan minus 8 gedeeld deur minus 4, gaf jou 2 gee, want die minusse kanselleer omdat dit 'n gedeelde som is. Goed, baie dankie vir die luister. Hoop dit was opvaardig geweest.